So, ons het deel 1 gedoen, verlede week toe ek met jou gepraat het oor ons is mense van die handdoek, die Here van die handdoek, en ons is ook mense van die handdoek. Nou, vanmorgen wil ek met jou lees, eers vers 2, vers 10 en 11, en dan van vers 21. Vers 2 sê, en gedurende die maaltyd, die duivel het het al in die hart van Judas Iskariot, die seun van Simon ingegee, om hom te verraai. Jesus sê vir hom, in hierdie geval was het Petrus, hy wat gewas is, het niks anders nodig as om die voete te was nie, maar is heeltemal rein. En julle is rein, maar nie almal nie, het hy vir Judas Iskariot in gedagte. Want hy het geweet wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal rein nie. Dan vanaf vers 21, toe Jesus dit gesê het, het hy in sy gees ontsteld geword en getuig en gesê, voorwaar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. En die disippels het na mekaar begin kyk, in twyfel omtrent die een van wie hy dit sê. En een van sy disippels, hy vir wie Jesus lief gehad het, het aan tafel teen die bors van Jesus gelê. Simon Petrus knik toe vir hom, dat hy moet vra, wie dit kon wees, van wie hy spreek. En hy val op die bors van Jesus, en sê vir hom, Here, wie is dit? Jesus antwoord hom, dit is die een, aan wie ek die stikkie sal gee as ek dit ingedoop het. En toe hy die stikkie ingedoop het, gee dit aan Judas Iskariot, die seun van Simon. En nadat hy die stikkie geneem het, het die Satan in hom ingevaar. En Jesus sê vir hom, wat jy doen, doen dit haastig. Maar waarom hy dit vir hom gesê het, het niemand van die wat aan tafel was, verstaan nie. Want sommige het gedink, terwyl Judas die beurs gehad het, dat Jesus vir hom sê, koop wat ons nodig het vir die fees, of dat hy iets aan die armes moes gee. Toe hy dan die stukkie geneem het, het hy dadelik uitgegaan, en dit was nag. Tot sover. Dierbare Here, dit is nie om dowe neete dat u gegee dat Johannes die geliefde in die besonderste fyn detail vir ons vertel wat alles daar die nag in die bovertrek rede plaas gevind het. Here, ek wil bid dat die goddelike woord heerlikheid en eer aan u naam sal bring in hierdie dag, in hierdie uur, na elkeen wat na hierdie woord luister, in die kosbare naam van Jesus Christus. En al die kinders van die Here sê, Amen. So mense worstel met 'n vraag, as het kom by Judas Iskariot. Was Judas Iskariot nou maar eenmaal bestem, om die verraaier te gewees het? Was hy die een wat deur God uitverkies was? Doen God regtig so? En natuurlik, as 'n mens gaan kyk na die uiteinde van sy lewe, wat ek nou nie gelees het in Handelinge, dan kom jy agter, dat ons kan seker vir mekaar sê, wie vir die duivel, het voetplek in sy lewe gee, doen 'n uiters gevaarlike ding. Ek sê, as jy vir die duivel een plek in jou hart gee, is jy met een baie gevaarlike spel besig. Die worsteling wat mense het, as het kom oor Judas Iskariot, ek dink, as een mens voor hom te staan kom, en jy kyk lynregheid na in die Bybel, en jy lees van hierdie man, dan is daar sekerlik vraag, wat by een mens opkom, wat jou gemoed verontrus.
En ek dink daar is sekere vrae wat nooit in hierdie lewe beantwoord sal kan word nie. Maar, moet ek sê, en miskien tot jou verrassing, die Bybel het baie te sê oor hierdie man, miskien selfs meer as wat jy dink. Ek praat van hierdie tragiese figuur in die Bybel, Iskariot. Want vraag wat by mens opkom is, soos wat ek terecht gesê het, was Judas nou maar eenmaal bestem, dat hy die een sou wees wat die Here sou verraai? Of miskien was hy 'n willose pion op God se skaakbord, hy het nie 'n keuse gehad, hy moes maar net saamspeel. Iemand moes dit toch sekerlik doen dan. Het Judas hoegenaamd 'n keuse gehad? Het hy? Miskien moet ek self so ver gaan as om te vra, het hy ooit werklik in Jesus Christus geglo? Het hy werklik geglo dat Jesus die Seun van God is? Ek bedoel, Jesus self het ons gesien in Johannes 13 vers 18, hy sê, ek spreek jy van julle allemaal nie, ek weet wie ek uitverkies het, maar dat die skrif vervul kan word, hy wat saam met my brood eet, het sy hakskeen teen my opgelig, en dit is 'n vervulling van 'n profesie in Psalm 41 vers 10. Die een wat saam met my brood eet, gaan sy hakskeen optel, om op my te trap. Dit was 'n profesie in die Ou Testament. So die vraag is, na wie dit verwys? Natuurlik het dit verwys na die persoon wat dit eendag sou doen teenoor die Here. Die vraag is, was hy bepaal om dit te wees? Want dit bring nou ons nou die vraag by 'n mens. Het ons hier te doen met 'n onvermydelike voorspelling en profesie? Dis soos om te sê, dat daar kom 'n antichrist en 'n valse profeet, een van die dae in die wêreld. Sê die Bybel wie die antichrist en die valse profeet is? Nee, die Bybel sê nie. Is daar iemand wie die antichrist en die valse profeet gaan wees? Natuurlik is daar iemand wat het gaan wees. Iemand wat gaan kies om die rol te vervul. So wanneer het kom by Judas Iskariot, dan wonder een mens en vraag jy hierdie vraag, het die lot op die ongelukkige Judas Iskariot geval? Ander woorde, het die noodlot dit so bestem? Sonder sin of wil van sy kant af, in ander woorde, kon hy gesê het nee om te doen wat hy gedoen het. Want ek bedoel op die einde van die dag, moet ek baie reg het met jou wees en sê, dit kan nie so wees nie. Want God is nie so en hy doen nie so nie. Hy kies nie iemand pertinent uit om hel toe te stuur nie. Dis nie die God van die hemel, die Vader van ons Here Jesus nie. So nou, om die raaisel nog 'n bietjie meer te verdiep, hoe kry iemand het reg om 3 jaar 'n vertroude vriend van Jesus te wees en dan draai hy sy rug op sy vriend? Ek bedoel, hy het Jesus leer ken, hy het sy krag leer ken, hy het gesien wat die Here doen. Hoe is dit moontlik dat hy sy rug so op die Here kon draai? En daar kan net eintlik een antwoord wees. In hierdie man aanskou mense die skrikwekkende mag van Satan. Hoe sterk die duivel is. En tweedens, die krag, en dan praat ek hier van die voortwerkende krag van sonde, as jy sonde eers in jou hart 'n rusplek gee. Jy weet, as jy Discovery program kyk op DSTV soms, dan sal jy sien, hulle praat van the killer, or a born killer, of hulle vertel van mense wat hulle is reeks moordenaars, en dan soos jy kyk, en ek het 'n paar van die programme my leer, en dink ek, hoe het hierdie, dan wys hulle 'n prentjie van 'n jong seentjie wat speel met 'n bal, en dan wys hulle hoe in sy skoolklere, wat sy goeie gedrag ek openbaar het toe op skool was, en dan word hy hierdie monster, en hy word 'n reeks moordenaar. Dan vraag jy jouself, toe die mama geboorte geskenk het aan hierdie babietjie, sy het nie geweet, hy gaan eendag in 'n monster verander nie. Wat het gebeur tussen hierdie onskuldige seentjie wat 'n bal skop en speel saam met sy vriende in die kleuterskool, wat toe uiteindelik 'n reeks moordenaar uitdraai en 36 mense vermoor het? Wat het tussen daar en die einde? Wat het gebeur? Iets het gebeur.
Satan het iewers sy houvas gekry. Sonde het iewers sy ingang gevind. Iewers het iets radikaals mos verkeerd geloop. En as jy gaan kyk na Judas se verraad van Christus, kan ek jou verseker, dis maar net die einde van 'n lang proses van ontaarding onder die mag van die bose. Want daar is miskien nog 'n tergende vraag waaroor ek geskryf het. En dit is op die einde toe hy wel sê na alles gebeur het en hy Jesus verloon het, Judas. En hy sê ek het berou oor wat ek gedoen het. Hoekom was dit vir God dan nie aanvaarbaar nie? Vergewe God dan nie sondaars nie? Onse God vergewe ons sondaars. Wat het daar gebeur? En hulle sê vir hom nogal die owerpriester in skrifles Haran Matteus hoofstuk 27 toe hy sê ek het onskuldige bloed verraai. Hier is die geld terug. Ek wil ook nie meer die geld hê nie. Sy gewete het hom so opgevreed dat hy 'n klomp geld vat en hy gegooi dit daarby hulle op die vloer neer en hy draai om en hy stap weg en hulle sê vir hom ons het nie 'n saak oor wat jy gedoen het nie. Hulle het hom maar net gebruik. Hulle het gekry wat hulle wou hê. Maar daar is antwoorde. En wil ek sê een van die antwoorde in die Bybel. En dit is as jy na Judas Iskariot kyk, sonde het 'n klein begin, maar hy gaan vir jou byt op die einde. Want hier is die waarskuwing vandag met hierdie man. As God ooit iemand wou waarsku, dit is God se waarskuwing. Kyk na hierdie man. En as jy na hierdie man kyk, wat aangrypend is, Lukas 6 vers 16 sê, wat Johannes nooit gesê het nie, wat hy gee eintlik vir ons die leidraad. Lukas, die geskiedskrywer, hy het ons die boek Handelinge geskryf, en hy was mos nie 'n Jood nie, al die ander was Jode, maar hy skryf baie insiggewend in Lukas 6 vers 16, Judas Iskariot, wat die verraaier geword het. Hy was nie dit nie. Iets het iewers skeef geloop. Radikaal. Toe word hy die verraaier. In ander woorde, dit was 'n proses totdat die laaste woorde wat ons nou lees, sou lees van hom in Johannes in vers 30 van Johannes 13 waar ons net te was en dit was nag. Natuurlik donker nag. Oor hierdie man se lewe. Maar 'n mens moet onthou, hy was een van die 12. Hy was 'n gekose disipel. Jesus het potensiaal in hom gesien. Ek bedoel, toe hy op die berg gegaan het en gebid het vir 12 name van sy Vader, het hy dit toch in goedertrou ontvang. Jesus, hy het mos nie vir Judas gevoelloos gekies die dag toe hy die keuse gemaak het om die 12 te kies. Maar hy het mos in liefde die besluit geneem met sy Vader se seën daarop, nadat hy gebid het, hier's die 12 manne wat my disippels gaan word. Hulle gaan uiteindelik my 12 apostels word. En 3 jaar lang, meer as 3 jaar, sou Judas in die volle lig van die seën van God wandel. Hy het alles gesien. Alles gehoor, alles beleef. Ek bedoel, nie een van ons wat vandag hier is, kan sê dat God het aan ons soveel genade betoon en guns, dat ek en jy een van die 12 was, dat ons vir 3.5 jaar Jesus elke dag kon doppe. Wow! Wat 'n wonderlike voorreg wat aan 12 manne bestem was. Maar moet ek ook by sê, Jesus het nogal baie vertrou in Judas gehad. Want jy weet, as ek vir die gemeente moet 'n tesourier kies, gaan ek nie 'n dief kies nie, right? Ek gaan iemand kies, wat ek weet, en vir my kerkraad sê, hoorie, ek stel hierdie 2-3 manne voor, ons het na almal gekyk, en ons dink hulle is die beste manne, en uit hulle uit moet ons nou ons keuse maak. Dis nie net 'n kwessie van, jy gryp net iemand en maak om jou tesourier nie. Ek bedoel, as jy iemand kies om met jou geld te werk, jy gaan deur baie pyne, right? Dis nie net sommer jy gryp net iemand nie. So die feit dat Jesus Judas gekies het, dat hy was die een wat die beurs gedra het, hy was die tesourier. Hy het met die geldsaake gewerk van die 12. Want wanneer mense offerandes en gawes gee, Judas het dit ontvang, hy het dit beskerm, hy het dit toevertrou, was aan hom toevertrou, hy moes dit bestuur.
Dit was sy verantwoordelikheid. Hy moes dit bestuur en ook natuurlik verantwoording doen oor hoe hy dit bestuur het. Maar, moet ek bysê, Jesus het al baie vroeg gesien, hy's fout met hierdie man. Want in Johannes 6 het daar 'n incident. Toe Jesus iets sê, maar dit was 'n harde woord. In Johannes hoofstuk 6, gaan lees maar die hoofstuk, ons was ons al daar. En toe Jesus 'n harde woord praat in Johannes hoofstuk 6, toe lees ons in vers 67 en 69, en nadat van die disippels nou nie meer met Jesus wil wandel nie, en die Bybel sê, toe draai Jesus om na die 12 disippels en hy kyk vir hulle, hy sê vir hulle, wil julle nie ook maar gaan nie? En daar staan, Petrus sê vir hom, Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe. Ons het geglo en ons het erken dat u die Christus is, die Messias, the anointed one, die seun van God. We know, ons weet het. Jesus kyk hom so. Hy sê, het ek julle 12 nie uitverkies nie? En een van julle is 'n duiwel. En hy het bedoel Judas Iskariot, sê vers 70 en 71 van Johannes 6, want hy wat hom sou verraai, hy was een van die 12, en daar staan, en Jesus het geweet dat hy nie glo nie. Wow, hy's 'n man, en die Here weet dat hy nie glo nie. Want jy sien, Jesus het al lank al vermoed daar's onraad by Judas, en die skadewees begin mos nou die lig uit Judas se lewe uitdryf. Nou, 'n mens kan seker vra, hoekom is Judas so ontnigterd geweest? Wat was die probleem? Is dit omdat Jesus nie die Romeine verdryf het nie? Ek wil, hy het miskien gedink, hy is een van 'n goeie crowd, hulle gaan beheer neem hier in Jerusalem, en hulle gaan die show run hierso, al wat Jesus moet, hy moet net hierdie klomp Romeine uit hierdie plek uit kry. Of, wat het hy gedink? Het hy gedink, miskien kry hy 'n plek in die politieke rol van Jesus se koninkryk? Wat het hom gemotiveer? Wat ons weet dat die Bybel sê, dat die duivel het al lank al 'n vasstra plek in Judas se hart begin kry, en Jesus merk dit op. En miskien is dit ook so, dat een van die motiewe van Judas is, die feit dat hy die geldbeurs gehad het, ons deel hier met 'n gierige aard, heel waarskynlik met 'n man wat geldgierig was. He wanted money, he needed money, and he wanted a lot of it. Want hy sou uiteindelik Jesus verraai vir 30 sikkels silwer, vir geld. Vir geld sou hy die verraaier word. Want jy sien, net voor dit, letterlik daar voor hierdie gebeure, toe kom Maria mos, en ons ken mos wat het gebeur aan Johannes 12, ons was mos nou al daar, toe sy die liefdes daar doen met die kostbare nardesalf, met die pond kostbare nardesalf, en sy Jesus se lichaam salf, toe sê hy, man, hoekom het sy die vir ons het gegeer, want ons het verkoop, en dat ons 300 pennings gehad, dis 300 dae se salaris vir 'n handearbeider, en dan kon ons mos geld vir die armes ook gaan gee daarmee. En die Bybel sê, dit het hy gesê, omdat hy die was in die beurs gehad het, niemand hy besorg was oor wat sy gedoen het. Hy het met 'n ander oog daarna gekyk. En die duiwel ken 'n mens se swakheid. Ek sê die duiwel ken jou swakheid. Ek sê Satan ken jou swakheid. Moenie 'n fout maak nie, hy ken jou swakheid. Hy weet waar dit baie teer is as hy sy vinger daar kan druk. En definitief het hy gesien daar's 'n swakheid by hierdie man as dit kom by geld. En dan moet ek sê, iets moes ver verkeerd geloop het. Want die Bybel sê in Matteus 26, op 'n dag, toe stap Judas na die ooppriesters, toe hy sê, luister, daar staan in Matteus 26 vers 14, hy sê, wat sal julle my gee? Dan lever ek hom in julle oor. Wat het julle vir my te offer? Hulle kom oor een, hulle sê, ons gee jou 30 silverstukke. Dan laat jy reël. Dan vat ons hom en bring jy met soldate, dan vang jy hom en jy bring hom vir ons. Ons soek hierdie man. En hy kom ooreen met hulle. Hulle weeg toe dit net daar af, hulle gee dit ook sommer net daar van. Hulle weeg net daar, van 30, stap hy daar weg met 'n sak geld.
30 silverstukke. En van toe af het hy 'n goeie geleentheid gesoek om Jesus oor te lewe. Nou begin hy sy planne maak. Nou begin die duiwel in hom werk. Nou kom hy met al sy bose planne. Maar ek dink, die Bybel sê ons daar waar ons nou was by Johannes 13 vers 2, dat die duiwel het al in die hart van Judas gegeet om te verraai. Ek dink dat die saaikie van geldgierigheid het vinnig onomkeerbaar ontkiem, soveel so dat die duiwel het nou 'n stewige hou vas op hierdie man se lewe. En hy gaan verkoop toe Jesus vir 30 silwerstukke soos die profesie sê, my laat vir my vir 'n beseerde slaaf afgeweeg, sê Sagaria die prys van 'n beseerde slaaf 30 silwerstukke. Maar dit sou donker word in hierdie man se lewe. Wat my pla oor Judas is hoe Jesus hom tot op die einde bitter lief gehad het. En dat hy hom afgeveet aan Jesus se liefde. Dis wat my pla oor die man. Want jy sien, elke keer toe Jesus, jy kan maar die synoptiese evangelies en deur Johannes, die vierde een, Matteus, Markus, Lukas, die drie synoptiese en Johannes, kort sê Jesus, een van julle gaan my verraai. Ek bedoel, en hy weet mos dis hy, want hy dan nou al klaar begin planne maak. Het dit niks in hom gedoen nie, toe hy hoor dat die Here daarna verwys. Ek bedoel, dis mos immers 'n liefdevolle waarskuwing. Kry jou hart reg, anders gaan jy die een wees wat dit gaan doen, Judas. Dis tog mos 'n, wanneer Jesus dit sê, is ook mos 'n wekoproep om te sê, Here vergewe my of Here help my. Jesus, hoekom gaan praat hy nie met Jesus as ek het 'n probleem nie? Hy het mos Jesus tot sy beskikking gehad. Hy kan mos vir Jesus sê, ag ek wil nie net op privaat alleen sien, bid vir my, ek het 'n probleem. Hy kom nie met sy probleem na die Here toe nie. Hy gaan met sy probleem na die fariseërs en die owerpriesters toe. En ek bedoel, geen liefdesdaad van Jesus kan meer iets aan sy hart doen, as hy eers op daai plek is nie. Want die Bybel sê, Jesus het sy voete gewas. Ons het dit gesien verlede week in Johannes hoofstuk 13 vers 5. Hy het al 12 se voete gewas. Hier is Jesus besig om die een wat hom gaan verraai se voete te was. Hoekom het hy nie daar bekeer nie? Hoekom het hy nie toe hy sien hoe die Here hom, ons het verlede week het gesien, toe hy sien hoe die Here Jesus hom so verneder in liefde en Jesus na hom kyk en sy voete was, het dit niks aan hom gedoen nie. Wat dink hy van sy Here? Jesus se liefde raak hom nie eers meer nie. En jy weet, in die ander ding wat die mens aangryp is, as jy om 'n Joodse tafel sit wat hulle dit gedoen het, dan het mense respek vir mekaar. As jy eet, ek het dit baie in Afrika gesien, want ons het baie lande in Afrika wat ek het doen, hulle het die kos in 'n pot, en dan kry elkeen 'n stukkie brood, dan sit ons so om die vuur, en dan as jy iets wil, jy vat die brood in jou hande, en dan draai jy dit so in die kos, maak jy draai en jy skep iets op, en nou eet jy, en dan wag jy en die ander ou doen dit, en so elkeen van ons het 'n potjie, en want daar is nie mes en vurke nie, dis jou tools, jou gereedskap, is die liewe vingertjies wat die liewe Here jou gegee het. Ons het geleer om met mes en vurke te eet, maar so wat hulle doen is, hulle vat hulle hand met die brood, druk het in die doop het in die saus, en dan sit mos nou lekker, om die brood mos met saus te eet, so lekker, laat my nou dink aan naanbrood en curry, Here ek loof u, is, ach, kan jy dit proe? Maar dis so hulle eet. En nou, dat is nou by die pas, dat is nie naambrood en curry nie, maar nie sê Raymond Lombard, sê dat naambrood en curry geëet nie. Maar hier is die ding, maar wanneer jy dit doen, en iemand steek ook sy hand uit, dan trek jy mos uit hoflikheid jou hand terug. Sodat die persoon het mos nou doen, en dan sit mos nou jou beer. En dan sal die ander een dit doen. Die een wat dit saam by doen, ander woorde, hy is so opgewerp teenoor die Here, dat jy kan sien, hy verloor selfs sy agting en respek vir die Here Jesus. Ek wil hier met die prentjie sien, wat gaan in hierdie man se hart, hoe boos is dit nou? Hy het dit geword. Kyk wat is besig om te gebeur. Die een wat saam met my sy hand insteek. As jy dink, dis erg. In die Joodse gebruik, jy sien dit baie keer in Frankryk selfs vandag, waar mense mekaar sou soen, kus op die wang, as 'n soengroet, nie op die mond,
man tot man nie, maar jy sal het sien onder baie kultuurgroepe, gee mekaar een lekker drukkie en wange teen mekaar of net een kus op die wang, nie mond tot mond soen nie, dis ons nie wat man so doen nie, soen jou vrou, maar hier is die ding, hy gryp Jesus in die tuin, en hy soen op die oorspronkelike sê, hy het hom herhaaldelik gesoen, hy het hom onophoudelik gesoen, en die Bybel sê dit in die donker gedoen, in die nacht, want hy kan nie in sy vriend Jesus se oog kyk, terwyl hy hom verraai, met al die soldate, hy het gesê, die een wat ek soen, gryp hom, kom in die nacht, in die tuin, en hy kom soen die Here herhaaldelik, dis die een, dis die, hy sê, hou my dop, en toe gryp die soldate daar vir Jesus, so, die vraag wat nou by mense opkom is, as die Here dit vir ons in die Bybel gesit het, wat wil die Here vir my en jou sê? Ek wil sê, daar is ernstige waarskuwings wat ons ter harte moet neem, vriende, en die een is, ek het dit reeds genoem vroeger, wie vir die duivel inkom plek in sy lewe gee, doen een baie gevaarlike ding, as hy vir my vaste plek gee. Dus kom Paulus skryf in die Efesiërs, hy sê, gee aan die duivel geen plek in jou lewe nie. Want jy sien, sonde tel momentum op, as jy dit nie gauw keer nie, en dan word het onbeheerbaar. Die ander ding is, dat die duivel gaan dan baie vinnig en subtiel te werk, as hy hart kan kry, waarbinne hy sy duivelswerk kan doen, so dat hy beheer kan kry oor jou lewe. En nog op die koop toe, as jy jou nie baie gauw bekeer van dit, en jy vlug na die Here toe nie, gaan jy nie klauwe van Satan wees voor jou oor uitvee. Die ander ding wat die mens aangryp is, oor Judas se lewe, in ander woorde, ek leer daar uit, die ene wat ek leer is, moet nie vir die duivel een plek gee nie, as jy weer die duivel karring iewers aan jou, get him out, nie van plek gee nie. Die ander ding wat baie duidelik ook hier uitkom is, jy kan baie lang in die kerk sit, jy kan na baie preke luister. Jy kan selfs baie naby aan Jesus wees en reg het hel toe gaan. Ek sê, jy kan baie in die kerk sit. Hoeveel keer het hy na Jesus se preke geluister? Goddelike preke. En hy is reg het hel toe. Op die einde van sy lewe. Ek wil uit Jesus se stem gehoor, uit sy aangesig gesien, uit sy aanraking gevoel. Hy het sy liefde ervaar, hy het die werke gesien wat Jesus gedoen het, en daar staan, en hy het die verraaier geword, so dit sê vir my, met tyd, ek sê, met tyd, as jy eers die pad begin byster raak, en jy is nou gerangeer op een syspoor, en jy keer nie terug na die oorspronkelike weg nie, you can have problems, en dit, mens kan ook seker vraag aan Judas se berou, het hy dan nie spyt gehad, het hy dan nie die silwerstukke kom teruggooi in die tempel nie, en hy het toch gesê, ek het gesondig, wel, hier is die toets vir echte berou, hoekom het hy na Jesus toe gegaan nie? Hoekom het hy vir die Here gaan om vergifnis vraag nie? Hoekom het hy nie gaan bid en vir die Here om vergifnis gevra nie? Hy sê dit vir die klomp fariseers en sadiseers, waar is hy echte by die besef van sy aaklike gevolge? Ek bedoel, dat het om nie beweeg tot tranen nie, hy het nie gehuil nie, hy het nie neergebreek in berou, en vir hulle gesê, bid vir my nie, of hy het nie na die Here toe gegaan, hy het nie na die disciples toe gegaan, hy het nie na Petrus toe gaan, hulle gaan opsoek en sê, mens, ek is verskrikkelijk jammer, bid saam met my, sal Jesus my vergewe, it never happened. Dis duidelik, hy het nie daai pad gegaan nie, en omdat hy nie die pad gegaan het nie, het hy nou wanhoop. Want as jy nie een plek het, waar jou sondes kan bely voor die Here nie, dan in jou sondes haal jou in, dan het jy wanhoop. En nou moet hy die aaklike gevolge beleef. Ek bedoel, Judas het toch toegelaat, dat sy eie begeertes het omgeplaas in die posiesie wat hy nou in bevind. En nou die duivel om gemanipuleer. Jy sê, hier is die ding, Johannes 6, vers 64, is seker maar die cherry op die koekies op, want hier staan, en daar is sommige van julle wat nie glo nie, want Jesus het van die begin af geweet,
wie hulle was wat nie glo nie en wie hy was wat hom sou verraai. Judas het nooit deur die hele 3,5 jaar 'n gelowige geword nie. Hy het al die kansse gehad. Hier is iemand wat 'n disipel van die Here geword het en hy het nooit werklik sy hart vir die Here gegee nie. He never believed. Hy was net deel van die groep. Hy was net deel van die kraal. Dis soos iemand wat jare kerk toe kom en op die uiteinde eendag as ons by die heerlikheid kom as die persoon nie daar nie. Hy het alles gevoel en gesien wat ons geleef en ervaar. Het ons vanoggend gesing All the praise to Jesus en die persoon mag miskien self sy hand opgesteek het of het maar net daar gestaan vir watter rede ook al, maar om in Jesus te glo as saligmaker, dit was nooit daar by Judas nie. Hier staan, hy het nooit geglo nie. En hy het kans gehad. Herhaaldelik geleentheid gehad. Wat 'n tragiese figuur in die annale van die geskiedenis. Hy het nie geglo nie, en omdat hy nie geglo het nie, het hy die verraaier geword. Jy sien? Nou is die deur oop vir die duiwel. Die sonde vat oor, die duiwel vat oor, want daar was geen geloof in Christus. Miskien moet ek jou net terugneem daar waar ons gelees het wat my aangegryp het in vers 21. Kom ek sê opsommender wys vir jou. Kom kyk nou mooi hier. Daar staan. En toe Jesus dit gesê het, het hy in sy gees, dis in Johannes 13 vers 21, nê, het hy in sy gees ontsteld geword en getuig voor waar ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Okay, jy sien? Jesus sê by die ete nadat hy hulle voete gewas het, raak hy ontsteld. En hoekom het hy ontsteld geraak? Omdat hy die volgende dag kruis toe gaan? Nee. Dis 'n ander saak daar. Dis 'n saak vir Getsemane. Hy het hom nie daaroor ontstel. Hy is ontsteld omdat 'n man wat hy lief gehad het, Judas, in die volgende halfuur om gaan verkoop in die tuin van Getsemane. Een van julle. Dis wat hom ontstel. Een van julle, julle wat ek lief het, julle wat saam by gekom het, wat my vriende is, hy is ontsteld omdat een wat hy lief het, sy rug op hom draai. Selfs in sy ongelowige toestand het hy hom steeds lief gehad. Hy het sy voete gewas. Hoeveel kans het hierdie man gehad om te draai? Die ander aangrypende ding in vers 26 is, toe hulle vir hom vra, maar wie gaan dit dan nou doen? Toe sê hy, die een aan wie ek hierdie stukkie sal gee, as ek het ingedoop het, en hy gee dit vir Judas. En daar staan in vers 30, hy het dadelik uitgegaan en dit was nag. Dink net vir 'n oomblik, ek wil net stop waar jy is in jou gedagtes. Dink net vir 'n oomblik. Stop net en dink vir 'n oomblik. Daai moment vers 30 en dit was nag. Daai moment toe Jesus gesê, dis een van wie ek het gee, en hy gee dit, want hy het vat. Toe sê Jesus vir hom, wat jy doen, doen dit haastig. In ander woorde, moet nie meer speel meer vir tyd nie. Ek weet wat is in jou hart. Just go and do it. Dan moet jy dit nou maar doen. Ek kan mos sien, dit is nou verby. En daar staan, en dit was nag. Maar daar staan, en hy het uitgegaan buitekant toe, in die donker. Hier is my vraag. Toe hy uitgegaan het, waaruit het hy eintlik gegaan? Dink daaroor. Die beste geselskap op die hele aarde was 11 manne van God met Jesus Christus. That's the best crowd you could find on earth. En hy loop hulle uit. Nog voor die pasgamaaltyd klaar is. Nog voordat alles klaar is. Hy loop uit. Why did he do that? En raai waar toe gaan hy? Na die godhaters. Na die moordenaars, wat hom die volgende dag na die kruis toe gaan sleep.
Hy gaan na die Christus verwerpende moordenaars, daar buitenkant. Hy gaan na hulle toe. Kan jy dit glo? Dat iemand so ver kan afdwaal, dat het vir hom niks meer beteken om by die Here te wees. As jy dink, hy het van Christus wegbeweeg, totaal na die duivel toe. As jy dink, daar was lig en hoop daar binnenkant, met die lampe en die kers en alles wat daar in die boortrek gebrand het, en hy is uit in die donker, na plek van wanhoop. As jy dink, daar waar Jesus in die volgende minute sou sê, ek geef julle 'n nuwe gebod, jy moet mekaar lief hê, en Jesus geef vir hulle die belofte van hierdie brood en hierdie beker, die ewige lewe, my lewe wat ek vir julle neerlê, daai deel, daai laaste stuk van daai goeders, hy het nie alles klaar beleef eers nie. Toe hulle die slotlied die Allel sing, hy was nie eers meer daar nie. In ander woorde, hy gaan van 'n plek van waar jy die ewige lewe kan ontvang, na buitenste duisternis. Wie wat gryp my aan? Die feit dat daar staan en het was nag. Kom ons stop het vir 'n oomblik daar die laaste vers. Dit beteken, het was ook middernag in sy siel, maar ek vandag vir jou ding sê, dit is so donker by daai man, dat hy nooit weer 'n môre gesien in sy lewe nie. Ek praat geestelik gesproke. Het sou nooit weer dag word by hom nie. Never ever. Die Bybel sê dan ook, hy het 'n plek gekies, en dit is die plek van donkerheid en wanhoop, want hy is uit in die nag. Wie wat is aangrypend? Ek moet dit vir jou sê, want miskien nooit daaroor gedink nie. Nooit ooit in der ewigheid ooit weer sal Judas Iskariot die voorreg hê om met daai 11 vriende van hom om 'n tafel te sit in 'n maaltyd te nuttig. Daai 11, ek sê daai 11, Petrus, Jakobus, Johannes en hulle ander pelle, daai 11, gaan dit vir alle ewigheid in die hemel doen. Die oorspronklike 11, ek praat nie van Matthias wat gekies is agterna, of Paulus wat op 'n ongebore tyd, ongeleed tyd gekom het, maar volgens hom, maar hier is hulle, hy sal nooit weer met daai 11 'n ete kan hê nie. Die warmte, die intimiteit van hulle vriendskap, hy is weg. Hulle tye saam is vir altyd weg. Wie wat is nog erger? Hy is weg van sy Here en sy meester, en die volgende keer as hy Jesus sien, is dit by die wit troon oordeel, wanneer hy in sy regter se oë gaan kyk. That's his next appointment. Nou sy in die doderyk. Wanneer hy Jesus Christus weer gaan sien, is dit by die wit troon, wat hy moet kyk na die man wat hy verraai het. Wie het die ergste van alles? Hy het niemand anders te blameer as hy self. So, hier is waar ek is. Wat doen hy toe? Hulle sê van, wat gaan jou aan? Die Bybel sê, het weggeloop, het homself gaan ophang. Hy gaan hang hom op by 'n plek, bloedgrond, ek het al baie daar, so eentjie van het gestaan en kyk in Israel, aan die suidekant, daar waar die hel is, die Hinnom, dis ons hulle noem het, maar dis maar die plek, die naam, hel van woord, die Tofet Gehinnom, kom ons nou vandaan in die suide waar die asoop is, asoop brand ons maar altyd, is in die suide kant van Jerusalem, ek baie daar gestaan, kyk van die muur af, kyk na Akeldama toe, na die plek waar hy was, met so kraans, ver weg, verte, in Israel in die suide, dan kan jy dit daar sien. Hy daar gegaan homself van ophang, breek die tak, en hy val vir hom daar dood, dat sy ingewande oopbars, en het peel uit sy liggaam uit, voor almal, kom sy ingewande uit, en hy sê ewigheid in. Dit is wat staan in Handelinge 1 vers 16 en 18. Dit is sy finale dood. En daar staan, hy het gegaan na sy eie plek toe, is waar, seker is daar vir my baie spesiale plek. So, maar, wat wil die Here vir ons sê? Ek wil sê, deur die mond van Daniel. Hy sê, koning, hy praat met die Nebukadnezar, hy sê, koning, laat my raad u welgevallig wees. Breek met u sonde. Die reg en geregtigheid te doen, as jy verlenging van daar wil hê. Moenie sukkel met sonde nie, sê hy vir die koning, Daniel.
Ek wil afsluit met die woorde. Wat leer ek en jy vandag? Uit hierdie man se lewe. Ek sal twee stellings maak. Vir my, een. Ons moenie op die duiwel se stoep speel nie. Alright? Don't play with the devil. En die tweede ding is, moenie die duiwel die stuurwiel van jou lewe gee nie. Hy gaan my jou na 'n ander plek toe ry. Ons gaan nie dit doen nie. Kom ons bid saam. Vader, ons besef vandag, ons kan nie dit ignoreer nie. Die woord vertel ons van die verskrikking van hierdie man, Iskariot. En al gaan ons hart hoe uit na hom toe, besef ons, ons kan niks staan doen. Mense so graag, voordat hy dit gedoen, met die gesprek gehad, sê Judas, bedink weer. Maar helaas, dis te laat. Soos het maar altyd sal wees, met almal wat eendag hel toe gaan, daar is 'n woord, te laat. Kan nie meer die oorlosie terugdraai. Vader, ek bid u, hierdie absoluut uitstaande van hier is 'n man wat hom voorgee as 'n disipel, maar hy het nooit geglo nie, bewaar ons van so dwaase lewe. 'N man wat sondetjies vertroetel het, en toegelaat het dat materiële dinge omgryp, gee dat het ver van my af sal wees, Here, ver van ons af sal wees, dat materiële dinge in die lewe, dat die sonde, wat maar net tydelik is in hierdie lewe, ons lewe sal beheer. Bo alles, Here, ek wil doen wat Paulus sê, gee aan die duivel geen plek, wil sê, Satan, ek bestraf jou, haal jou vuil klauwe van ons lewe af, ek gebied jou in die naam van Jesus, ek bestraf jou vuilwerke, jy het nie gesag, jy het nie mag oor ons lewe nie, ons lewe behoort aan Jesus Christus, ons gee aan jou geen plek, nou Vader, in die naam van Jesus, gee dat ons ook, wat die sonde betref, nie plek sal gee vir die sonde, om in ons harte te kom vasgryp nie. Laat Judas Iskariot vir ons altyd, hoe tragies ook al, wat 'n tragedie, altyd 'n les wees, gee aan die duiwel geen plek. Help ons, Vader, sodat ons op die noue weg sal bly. Die ewige lewe sal beerwe in Christus Jesus, ons Here. Dat ons nooit die stuurwiel van ons lewe vir die siele vyand sal gee nie. Dit dank ons U, Vader. Help ons in die lieflike naam van Jesus Christus. Amen. Mag die Here vir jou seën. Baie dankie julle.